Ek is Lutz Hellmuth van Douglas Omgeving. Ek werk vir Wynand Dieman. Ons boerdery is Eldorien. Ons boer met mielies, koring, gars, aardappels, eie, lucering, neute. Hulle kom kyk na John Deere se nuwe X9 stroper. Maar is die enigste een in die land tans wat hulle nou demonstreer in verskillende areas en hulle het nou vir ons gekies omdat ons 'n fasiliteit hier naby die land het om 'n bietjie toesprake te doen en 'n walk around op die stroper te doen en dan het hulle boere genooi om na hierdie masjien te kom kyk en te kom sien of soos hulle sal in Engels sê of die proof in die pudding is. Man, as ek luister, kan ek sien die ouens is mal oor die stroper se kapasiteit. Ek dink die ouens is mal oor sy hanteerbaarheid. Dis 'n lekker groot masjien vir die groot tafel wat ons in die verlede ervaar het. Is die tafels, die plikkerkoppe van die masjiene is swaar en hulle is moeilik hanteerbaar. Maar op hierdie stadium van die geveg presteer die stroper bo gemiddeld wat dit aan betref. Kapasiteit, kapasiteit. Kapasiteit. Ons is dit nie gewoond nie. Ons sukkel om die ouers te kry om die 100 tonne uur gerf te breek. Hierdie masjien stap in en hy stroop 200 tonne uur. So dit is presies dubbel. So ek dink in die besproeiing is kapasiteit als. Man, wat vir my uitstaan is, ons het nie genoeg laries om die ding voor te bly nie. Ek moet met jou eerlik wees, die hantering van hierdie masjien is ongelooflik. En natuurlik, dit voel of jy in die pad ry so vinnig jy stroop. En vir ons wat in 'n gedrukte tyd met 'n double crop seisoen besig is, is dit ideaal om in Desember hierdie stroper te hê. Die brandstofverbruik is definitief beter. Die masjien se revolusies is baie laag. Hy loop op 1900 revolusies per minuut, so hy gaan definitief baie ligter op brandstof wees. Ek dink die feit dat jy een operator gaan hê om twee stroper se werk te doen is 'n baie groot voordeel. Ek dink die opvoubaarheid van sy tafel, hierdie masjien vou jy toe en jy kan deur enige hek gaan. Hy is nog steeds baie wyd, hy is nog steeds dink ek so 6.5 meter wyd, maar dis 'n groot voordeel want ons plaashekke is almal gebou vir ons rippers en hulle is omtrent 6.5 7 meter. So hy gaan lekker oral, hy's mobiel, hy gaan vinnig trek van een plek na ander toe. So ek dink in retrospek, as sy pryse soos wat ons dit vergelyk het, dink ek dit gaan 'n meer ekonomiese stroper wees, behalwe natuurlik die klomp tapkarre wat jy gaan moet bykoop. Maar ja.